Goeienaand, lieve vrienden. Jezus, het is voor mij zo groot voorrecht om vanavond weer lekker met u te gaan gesels. Prijs die Heere vir hierdie geleentheid en ek gee hom alle lof en alle eer. My lieve vrienden, ons moet gehoorzaam wees als Jezus met ons praat. U weet, voor alles ons slaap in die nacht, ons weet, ons wat ons harte vir Jezus gegee het, dat Jezus op baie specifieke maniere na ons toe kom. En baie keer in die nacht as jy slaap, word jy wakker van een woord, een specifieke woord wat Jezus Christus vir jou gee. En weet jy, ek wil eerlijk met jou wees, hou maar jou pen en papier by jou bed, altyd getrou, of jou phone, sorg dat dit gecharged is, want as jy daar die woord kry, dat jy dadelijk het kan neerskryf, of op jou phone, of op die stuk papier. Want in een kwestie van een splitige sekond, gee die Heere vir jou hier die woorde, of woord, of hy praat met jou. Jy gaan dit nie morgenoggend onthou nie. As jy vaak is en denk, ek sal het onthou, jy gaan nie. Maar ons raak so getrou in Jesus, dat as ons dit hoor, dan weet ons, ons moet dadelijk dit neerskryf. Want God het het doel met daar die woord, of daar die stem wat hy vir, met ons praat, daar die mooie soet stem van Jesus, wat hy vir, met ons praat, en vir ons een boodskap wil gee, om ons te waarsku, of om ons een opdracht te gee, of vir iemand anders te een opdracht wil gee, ons moet mooi luister na daar die woorde, wat Jezus vir ons gee, en dan moet ons bid daar oor die volgende ochend, so dat die Heere dit aan ons kan openbaar. Prijs die Heere. Nou, ek wil graag een getuienis lever wat met my gebeur het maandag nacht. Maar voordat ek dit doen, wil ek net een bietjie net die sekerheid by u kry en die verstaanbaarheid van wees gehoorzaam aan Godse stem. Hou een pen en papier by jou bedkassie. Hoe om Godse stem te hoor? God praat voortdurend. God praat elke dag. Daar is nie 'n oomblik in tyd dat God nie met ons praat nie. God is 24 uur 'n dag besig om met ons te gesels, met ons te praat. Prys die Heere. Ons as mens moet net mooi luister. God praat onafgebroke. Ja, jy en ek moet net 'n oor hê om te hoor wat hy sê. Onthou, liewe vriende, wanneer die lewende God ons as mense harte wil bereik, gebruik God woorde. En ons moet mooi luister. En as God ons 'n woord gee, moet ons opgewonde wees, want God lei ons, hy help ons, hy waarsku ons. Hy waarsku ons teen die vyand van hierdie wêreld, waar die vyand rondloop soos 'n brullende leeu en ons so graag wil verskeer. Maar Jesus Christus, sy liefde en genade is daar vir ons, maar ons as sy kinders moet net mooi luister as hy met ons praat. Want onthou, die vyand kom ook in die donkerte van die nacht. God praat nooit, my liewe vriende, met jou verstand of jou as mens so logika nie. Nee, God praat met jou gees, met jou as mensie, jou innerlijke mens. Daar is soveel ander stemme. Dis hoekom ons mooi moet luister na sy stem, Jesus' stem. Ander stemme het ons aandag nodig vir ander dinge. Maar God se stem is uniek in ons lewens. Los mense met verkeerde praatjies en negativiteit. Gebruik om te luister na jou God. Al twee, jou ore. Nie net. Een en 'n half nie. Probeer met al twee luister wat God sê. Ons kan miskien nog die half afstaan om te luister na negatiewe dinge, maar dis genoeg. Maar gee jou alles, as God praat, om te luister, want Jesus
wil met jou werk. Jesus wil jou as sy kind waarsku. Jesus wil jou lei en wysheid gee. Prys die Here. Meeste mense sal sê, maar God praat nie met my nie. Wat bedoel jy? Dan kan ons net na ons gewete luister. Dis een van die maniere wat ons Abba Vader met ons praat. Want ons gewete is ons grootste besitting. Naas God se woord, Gees en Jesus se bloed. Luister my vriende na jou gewete, sodat jy en ek nie besig is om ons stem, ons God se stem al sagter en sagter te draai nie. Kom ons hou ons gewete rein en skoon, sodat ons gewete helder bly. En weet, en my vriende, as jy God se stem wil hoor, moet jy aan hom behoort. Ons elkeen wat aan hom behoort en 'n pad saam met God stap, 'n verhouding met hom het, sy woord elke dag lees. En jy weet jy's 'n wedergebore kind in Jesus Christus. As jou saligmaker sal jy sy stem hoor. En ek wil graag vir u net 'n paar versies ook lees voordat ek my getuienis met u deel. My liewe vriende, in Deuteronomium 11 sê hulle dat onthou, die gehoorsaamheid bring seën, die ongehoorsaamheid bring straf. Deuteronomium 8 vers 3, en hy het jou verootmoedig en jou laat honger ly en jou die manna laat eet wat jy en jou vaders nie geken het nie, om aan jou bekend te maak dat die mens nie van brood alleen lewe nie, maar dat die mens lewe van alles wat uit die mond van die Here uitgaan. In Johannes 10 vers 3, vir hom maak die deurwagter oop en die skape luister na sy stem. In Handelinge 5 vers 29, en Petrus en die apostels antwoord en sê, ons moet aan God meer gehoorsaam wees as aan die mense. U weet ook in Handelinge 5 vers 12 tot 29, toe die engel die gevangenis oopgesluit het, wat het hy vir hulle gesê, dat hulle moet na die tempel toe gaan en aan die volk al die woorde van hierdie nuwe lewe vertel. En dan lees ons in Efesiërs 5 vers 17, en dit is my slot voordat ek in my volgende video my getuienis vir u gaan lewer. Daarom sê hy, ontwaak jy wat slaap en staan op uit die dode en Christus sal oor jou skyn. Pas dan op dat jy nougeset wandel, nie as onwyse nie, maar as wyse. En koop die tyd, omdat die dag boos is. En koop die tyd uit, omdat die dag boos is. Daarom moet jy nie onverstandig wees nie, maar verstaan wat die wil van die Here is. Prys die Here. In die stukkies kan u weer gaan lees, want dan sal u ook verstaan dat wat ek vir u sê van my getuienis en waaroor dit presies gaan. Amen.